almal na die sal baie hartlik welkom heet by ons jaarlikse feesvieringsfunksie. Alle 26 is in hoor in die 500 meter dokters om 14 en verwerk halfdirektere as het. Bereiken van het grootschap van het tweede en aardrijkskunde geschiedenis en algemene wetenschap. Allemaal van de derde slag van het tweede en algemene wetenschap. Dat is ook lid van die Tamboerwijning, wat aan die nationale competitie van Pionne weet. We zijn een halve keer in de Tamboerwijning. Allemaal van de derde slag van het tweede en aardrijkskunde. Dat is lid van steeds netbalspan, maar de tweede plek in Italië van waren. Dus zijn halve keer in de netbal. Van zijn, de winderpunt staat afgekomen, slag van het tweede en feestvisie, aardrijkskunde, geschiedenis, rekeningkunde, algemene wetenschap. Jorgenelis, dus tot 3 jaar 6 kan doorlezen, je krijgt half keer kan doorlezen. Ja, dan terug, het vakbekering een stuk van naastad, dus die meeste prestaties een stuk van naastad van 8, dus ook Jorgenelis, maar die kan doorlezen, die nationale competitie, die kan half keer kan doorlezen. Simon van der Broek, die laatste van 2553, Vakprestaties en rekeningkunde en woordpraat, waar die derde plek in die feestdag van gemeenskap en statistiek is, waar feestdagskeer en statistiek is, by keer is sport. Ja, goed op jaar punt van 2556, 74 gebied, vakprestaties en wiskunde en rekeningkunde, by 3 jaar lid in skoolkoor, afgekryg, vakprestaties en wiskunde, natuurkunde en rekeningkunde stuk, so daar staat die beste prestasiestuk, is die halve keer van die beste. Feestdag is dagelijks van die muziekpak by die dag van die muziekcompetitie. Die over die eerste plek in die feestdag. Dat over dat algemene tweede plek in die eerste dag competitie in Durban. Daarom kun je die tweede keer in die sport. Verder onder andere die volgende fase wat jy jaar hanteren. Uitgezette navoering van pligte, eerbaarheid en waardigheid, onvoorwaardelike dienstbaarheid, loyaliteit teenoor ons klop, enthousiasme en toewyding. Ons hartlike dank. Vra van meneer Suiker en meneer Leer op dit grond aan die intrede leerraad geraad. Voor mij betreft, Christian de Wet, Pierre de Tooi, Harry Vogelaar, Jacob Lange, Rio Muller, Simon van der Loer en Torie Verlies. In elke klas wat ons lewenspad gekruis het. Stel die Here, voor die staan en langs die sit, die eindprodukte van hoërskooltoegang. 1994 was die jaar waar baie dinge geëindig het. Dit is nie op ons bly en op plaas het. Dat een ding wat ek weet is, dat hoërskool van plaas van goed was. En die leerlesse wat ek geleer het, van onskatbare waarde is. Baie dankie daarvoor. Dankie ou leerlingraad, en die heer aan die, wat nou is gesê. Here, baie dankie vir dat ek my vir ons almal in hierdie besondere leiersposisie geplaas het. Dat ons elke dag leiding en straat in hierdie lewe.
nie kan jy skielik maak. Hoe kan ek dit word?